Jy is ingeskakel op die groot ontbyt en ek moet vir jou sê, mense raak soms gespanne met 'n onderhoud want jy praat met mense wat absoluut legendaries ek weet loopbane het in Suid-Afrika. Sandra Prinsloo, Marius Weyers, baie welkom. Dankie. Ja, dis 'n geweldige voorreg om julle te hê. Ons sukkel partykeer selfs met nuwe kunstenaars en mense om hulle so vroeg op te krim op die show te wees. So as iemand van julle statuur die moeite doen om so vroeg op te staan te ry van Johannesburg af, moet ek sê wil ek hande klap en aankor skree. So baie dankie. Ingeval ons begin koppie knik voor die einde van die onderhoud om te staan. Ek gaan maar kort onderhoud. Ek gaan net so 'n minuut met julle praat. Hoorie, maar kom ons kom bietjie by die begin. Vir my is dit almal weet julle is al jare in die bedryf. Maar was dit altyd so dat dit stil tye was en besige tye? Is dit 'n fenomeen wat nog altyd gebeur het in julle loopbaan? Nie aan die begin nie, ek dink toe ons by Truk was as jong spelers. Mm-hmm. Toe ons 6 stukke 'n jaar gedoen. Ons was voltydse akteurs. En dit was wonderlik geweest want jy het sekuriteit gehad, mediese fonds, pensioenfonds. Mm-hmm. So dit het nie toe gebeur nie, maar later jare as 'n vryskut akteur wel. Mm. Ja, maar as jy vryskut is uit die aard van die werk, jy weet, is dit maar op en af, dis of dit reën of dis droogte, ja. Maar dit reën gelukkig meer as wat daar droogte. En ons gaan nie oor die film praat, maar ek wil ook praat selfs oor fluiters, wat julle ook nou te mekaar gespeel. Ja, want dit is veel, dit doen dit met mekaar gehad, het nie, want ons het nie juist 'n goeie verhouding gehad. Nee. Ja, julle nie 'n goeie verhouding, tenminste is dit gesterf op die einde. Ja. Wel, as jy jou rot wil doodmaak, dan moet jy betaal daarvoor. Ja, moet jy betaal daarvoor. Maar hoe is verskil dit vir julle, weet, as julle nou, ons gaan later nog oor die film praat, maar die film teenoor 'n reeks, om teen mekaar te speel, is dit heeltemal 'n ander manier van drama of acting? Nee, eintlik nie. Nee, die tegniek is maar dieselfde. Filmtechniek. Ja, dit is... En alhoewel, as jy nou op film werk, dan weet jy natuurlijk, dis die enorme groot doek. Ja. So dan kan jy baie klein werk, baie klein speel, en dis heerlik. Die opbloei van Afrikaanse films, denk jy is te veel? Weet, want even skielik, ek doen ons het met 17, 18 films wat in die jaar uitkom, en 'n paar jaar terug was het sê maar 4 jaar, ja. Of denk jy dit bly gesond, al is het so baie? Ek denk is goed dat daar baie films is. Ek denk, wat die kwestie daar is, dat daar nie genoeg diversiteit is nie. Het is daar te veel van een genre. En dit is maar die genre wat die gehoor seker wil sien, maar ek denk nie dit is gesond vir die industrie nie. Ek denk dat moet meer uitgebrei word, dat moet meer, jy weet, ander genres aangepak word, nie net romantiese komedies. En die gehoor is reg daarvoor, het word bewys. Ja. Nee, ek het in die armjare groot geword, jy weet, wat baie frustrerend was. Ons het gesukkel van Mani van Rensburgse dae af, om 'n filmbedryf aan die gang te kry. Hy het altyd gegaan vir kwaliteit, en die ding is, daar was nooit continuïteit nie. Kritinka het Paljas gemaak, wat baie goeie reaksie gehad het. Ja. En daarna het sy 13 jaar gesukkel om Wonderwerker te maak. En so, ons het die hele tyd gevoel, jy vorder nie. Ja. So, ek is in die wolke oor die jong mense, wat nou, laat waai, maak soveel jy kan. Maar soos Sandra sê, ons moet nou begin, dit het nou, die eerste golf het nou gebreek, nou moet ons begin, kieskeurig wees. Wanneer mens vinnig kyk na hoe die bedryf verander het van toe en van nou, vooral met iemand soos julle wat nou al 'n lang pad stap, sou julle sê die verandering is vir die beter, of is daar nog sekere goed wat 'n mens wil gaan leen van die tegnieke en metodes wat eintlik nog steeds relevant is vandag? Ek dink so vir my, ek dink ons, jy weet, omdat ons begroting so klein is, word die werk baie vinnig gedoen. En ek dink nie jy kan werklik dieselfde kwaliteit werk doen met so 'n klein begroting as nie, en almal kla daaroor, en dit is 'n wesentlike probleem. So die werk word gedoen, dit word uitgesit, maar dit moet vinnig geskied word, daar is nie tyd vir, weet, Jamie het bijvoorbeeld aan Gods Must Be Crazy, dat hy sy ratio was 90-1, denk ik, ja, was dit, ja. Dit was ongelooflik, ek weet, ons het vir 14 maande was dit, ja. aan die vlieg geskied. So, jy weet, maar Jamie het die hele week bijvoorbeeld aan een toneel geskied, dit is miskien een bietjie oordoen, maar... Ja. Vir alles hier in die rivier val. Ja, vir 'n week lang. En my oor en oor in die rivier. Ek het vir 'n week lang in die rivier moes hy my laat val. Ek en hy was in die rivier vir 'n week lang, was ons byna mal. Maar dit beteken dat Jamie het die skote gehad wat hy van kon kies. So hy kon in die redigering werklik, jy weet, interessante goed doen. So, dis 'n bietjie, ek dink daar kan 'n mens leen, dat jy asseblief net met groter begrotings kan begin werk. Ja. En 'n bietjie meer tyd kan vat om kwaliteit te doen. Maar die enthousiasme en die
die opbloei is vir my wonderlike ding. Ja. Dis 'n goeie ding. Ek moet sê as ek dink aan Godsmans so crazy dan hoor ek dit ai ja ja ja. Dit snaps 'n vraag. As jy nie spyt jy het nie aandele gekoop in Godsmans be crazy nie. Jy weet wat hy verdien het al. Kom ons gaan nie so. Ons gaan nie so. So 'n miljard rand al verdien. Ja. Die manne van Bloemfontein, dit is nie te versmaak. Dit is so bittersmaakie. Ander vraag, so met gepraat, hy ook vra hoe die jare goed verander het. Hoe tegnologie verander? As jy nou na 'n filmstel kyk teenoor daai tyd. Geweldig. Oom, dit is nou so maklik, jy weet ons. Jy sit nie met hierdie enorme ligte nie, jy het nie hierdie reflex kamera nie. Dit gaan vinniger, dit is... Dit is net soveel makkeliker en ook die min lig wat hulle deesdae gebruik. Ja. Is ongelooflik. Hierdie nuwe LED goeders is mos so lig en so maklik. Maar ek meen ons in ek praat nou baie oor gods, maar jy weet dit was op die ou manier gedoen. Hulle moes ligte afdra wat letterlik amper so groot soos halfte van hierdie kamer is. Jy weet dit is regtig enorme goed geweest, daai groot broeds. Dit is die mooiste lig gegee, dit was fantastiese lig. Maar ek weet dat omtrent 8 mans moes dit afdra onder toe, jy weet. Onder in die canyon in was geskiet het. So. En ons het hier net so 3 ligte. Ek gaan nou weer met julle gesels, gelukkig het ons nog 2 segmente. Jy is geskakel op die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5, jy het geluister Vaughan Gardner, White Rabbit en Liz Matron hier op die einde. En ons het gasten in het leer, jy gaan hulle later op die radio daarom hoor, maar kom ons kyk hoe lyk die paaie. As jy nou net ingeskakel het, saam met ons aan die atelier, Sandra Prinsloo en Marius Weyers, dit is my ongelooflik lekker om my name na mekaar te sê. besef jylle hoe legendaris jylle is of nie? Op die stadium het ons gedink, ons is soort van die Laurel en Hardy. Na jare. En praat jy van dit, internationale films, weet, Marius, jy het die hele paar gedoen ook, maar jy het nooit gegaan en sê nou maar alle aksente begin leer, sê maar kry die Amerikaanse aksent onder die knie, sê nou maar die Britse een, dat jy gedink het, maar nou gaan ek dit waag en net vir 5 jaar oor see bly. Ek wou so graag die aksente doen. Daar's 2 dinge in my lewe wat ek nie kan doen nie. Sandra weet, besing en aksente doen. So dit is normaal. Maar dit was nog steeds fantasties om in haar internationale films deel te neem. O ja. Dit is groot. Ja, dit is enorm. Jy weet, die opzet wat hulle mee gebruik en dit was interessant. En maar uiteindelik het my hart hier gelê en die type werk wat ek wil doen is hier. En jy, Sandra, internationale drome gehad vroeger in die loopbaan? Nee, weet jy, nooit werkelijk nie. Nee, eindelijk nie, want ek was eindelijk gelukkig met my loopbaan hier gewees. So ek het nie werkelijk daaraan gedink nie. En ek het 'n paar internationale rolprente ook gemaakt. Een saam met Anthony Quinn, deesdaagse mense, wie is Anthony Quinn? Maar dit was 'n vrot. Dit was regtig nie goed nie, so die allure was nou nie eintlik vir my daar nie. Maar dis wat ook partykeer ook gebeur, en doen jy iets en dan is dit so low budget internationale ding, dan is dit nie lekker. Ja, hy was nie low budget nie, hy was net sleg. Wel die ding was, Quinn het eintlik die film so 'n bietjie gekaap. Ja, seker. Dis wat ding verkeerd gebeur. Ja. So kom ons vir 'n vinnige vraag, moeilikste rol ooit, Sandra, wat jy moes vertolk, op die verhoog of in 'n televisie, enige een? Die een wat ek die minste van gehou het, en ek het dit 2 keer moes doen, was Lady Macbeth. Ek het dit verskrikkelijk moeilik gevind. Ek vind dit is 'n verskrikkelijk moeilike rol om te speel. En dit is net nie vir my lekker ook gewees nie, ek weet nie. Ja, want tussen die 2 van julle is oor die 200 theaterproduksies al gedoen. O ja. Jou moeilikste rol wat jy moes vertolk? Man, dit is 2 goed wat ek nooit moes gedoen het nie. Teen my beter weet, het ek het gedoen. En as jy kies om 'n flop te hê, dan moet jy kleiner rolle kies. Ja. Jy moet nie groot Shakespeare rolle kies nie. Ek het Othello gekies en Hamlet. En dit was baie moeilik geweest. As die ding nie werk nie, jy moet hom elke aand nogtans doen. Ons het saam Hamlet gedoen, dit was ook nie so wonderlike ondervinding nie. Shakespeare is moeilik, want dit is of... Weet, hy werk net as hy briljant is. Dit is amper soos opera. Opera moet baie goed wees. Een vrot opera is... onkijkbaar. Maar ons het ook een lekker ding gedoen met François, Othello wat Louis gespeel het. Ja. Toe ek en jy, ek was Iago en jy was Desdemona. Ja, dit was een lekker productie. Ja, dit was. En vast van een feek, so het was fantastisch. Dit was briljant geweest. Timing of a Shrew. Ek gaan nou vir ons teeggooi. Nou die ander ding, as ons nou oor gaan televisie toe, film of televisiereekse of selfs aanbieding, waarna kan jy glad nie kyk nie wat jy gedoen het? Wat jy denk, o nie, dit sien nie. Omtrent alles, ja. Nee, dit is moeilik, weet jy. Mens sit en kyk
sommige dinge waardeer jy, sommige dinge dink jy, ja, dis nie sleg nie. Maar daar's soveel dinge wat jy dink, ek moes dit 'n bietjie anders gedoen het. Ja. Ek kyk gewoonlik so 10 jaar later, want dan is ek bietjie meer objektief. Ek kan nie eintlik kyk na goed wat ek nou net gedoen het nie, dis baie moeilik. En dan komedie wat jou kliphard laat lag, Marius, wat jy nou regtig uit jou maag het. Wat 'n tipe komedie? Wat ons gedoen het? Of wat jy kyk? Wat ek kyk? Ja, soos weer hy sê. Ek is mal oor die BBC humor. Ek gaan nie vir die Amerikaanse humor nie. Is vir my te overboard, is te veel, is te groot. Wel, dis net obvious, is dit? Ja. So jy ook? Ja, ek hou mal oor Britse humor, ja, is my hysteries. Ek meen, of het nou ou producties is of nuwe producties, dit bly vir my. Monty Python bly vir my verskriklik snaaks. En dan na al die jare saamwerk, het julle huisvriende ook geword? As jy nou in die Kaap opeindig, kom jy met mekaar uit? Nee, ons sien te veel van mekaar soos werk. Dit is gebeur. En hou hy bly ver in elk geval. Nee, ons sien mekaar gereeld. Ja. Maar ek is nou nie die grootste sosiale dier nie. Ek dink dit is... Sandra het verskriklik baie vriende. So. Sy is te wees. Sy het my nie nodig nie. Ja, sy het jou nie nodig. Nee, is nie waar dat ek so baie vriende. Ek wil vinnig by julle al twee, wanneer het kom by karakterisering, watse goue reël is daar wat julle altyd toepas en vir een of ander rede werk dit net om 'n karakter te skep? Ek dink ek gaan vir eerlikheid. Om die eerlikheid van die teks, van die karakter, van die aanbieding dit te probeer kry en dan kan ek glo daaraan. Ja. En anders as jy nie glo in 'n ding nie, is dit baie moeilik. Ja. Selfe vir jou, Sandra? Selfe vir my, ja, ek dink is om die kern van die karakter te verstaan. Daai ding, ek onthou Barney Simon het altyd gesê, akteur moet wees soos die prinses met die 7 matrasse en die erkie onder. En die erkie is die waarheid. En jy moet daai erkie kan voel deur 7 matrasse. Dit moet so waar wees en so reëel wees vir jou. En dan slaan jy die spyker op die kop. Net hierna gaan ons gesels oor 2 grade van moord, die nuwe film. En ek moet ook sê eerlikheid, jy jok jou oor die mens met fluiters. Toe ek agtergekom, jy's 'n rot, het ek nie van jou gehou nie. Staan jy nou, is ek mal oor jou. Sê jy, die liefde vereis nie opoffering nie. Kom aan, Alexa. Klink vir my, jy sit met 'n geheim oor die liefde wat ons ander nie van weet nie. Wat is dit? Jy moet leer om die regte vraag van die lewe te vra as jy wil antwoorde hê. Francis, wat? Ek het gedink jy tot aanvaarding gekom. My aanvaarding lyk net anders as wat jy verwag het dit moet. Sjo, vir ons luisteraars wat jy al gehoor het, was die klank en dis die film 2 grade van moord. Dis die eerste keer dat ek nou 'n stukkie van dit sien. Saam met Annie Atlee, Sandra Prinsloo, Marius Weyers, dit lyk ongelooflik. Net daai minuut het my aandag. So kom ons praat oor die film. Wat is die kruks van die film? Waar gaan dit? Jy speel die hoofrol. Wel, ek weet nie, ek dink jy speel ook die hoofrol. Jy al twee saam hoofrolle. Dit gaan oor... die twee mense, ek en Marius, wat 'n baie goeie verhouding het. Ek is 'n sielkundige, psigoloog. En sy skryf boeke oor die liefde. Sy dink sy het al die antwoorde oor die liefde, want sy het 'n baie goeie verhouding. Dan gebeur daar iets en hy word verlam. Hy kry siekte. En dan word sy gekonfronteer vir die eerste keer in haar lewe met vrae oor wat sal jy doen? Wat is die mees liefdevolle ding wat jy kan doen? Want hy vra vir genade dood. So, jy sien, hy probeer eers koop. En dis 'n story oor liefde ook. Daar's 'n hele paar liefdesverhale in die ding. En dis 'n baie hegte gesin. Ja. En dan gebeur die siekte nou met hom en hy probeer koop. En ek dink wat interessant is ook, is dat die ander liefdesverhaal is 'n baie onstuimige en gewelddadige liefdesverhaal. En daar word per ongeluk ook maar wel 'n moord gepleeg in die woede van die oomblik. Waar is die ander moord wat ek nou pleeg, word gepleeg uit liefde uit. Ja. En dan sit jy met die twee verskillende moorde. En die een wat uit wraak en haat gepleeg is, is eintlik die een wat loskom. En die een wat uit liefde gepleeg is, is die een wat tronk toe gaan. Dis 'n baie aktuele onderwerp, want dit oor die hele genade dood storie, weet ek, in Nederland kan mense doen. Ja. So dis 'n redelike ernstige En in baie state in Amerika ook. Ja. Ja, dis is ernstig, maar dis nie net 'n donker
prent nie. Dat, ek dink die einde is nogal baie inspirerend. Is, ja. Ja, ja. Ons het ook gestraand met so baie mense gepraat na die tyd. Hier is interessant hoe baie mense geraak word deur die dinge. Of hulle ken iemand wat in die situasie is. Of jy kan self in die situasie beland. Wat gaan jy doen? Wil, as jy nie meer een kwaliteit lewe het nie, wat gaan jy doen? Ja. Jy wil nie een las op jou gesin wees nie. Ja, ek het ook altyd so gedink, vooral iets soos Alzheimer's, my opa. Jy weet, dis ewerskielik maak het vir jou sin, maar iemand gaan soveel jare net zwaar kry. Ja. Die film, hy begin 22 juli. Juli, vrijdag. So vrijdag, hy begin vrijdag wees in al die theater. Ja. Ja. En dan, een laaste vraag, ek sal die mense nog steeds motiveer, ook tussen 8 en 9, om die film te gaan kyk. As ek vir jy elke 10 miljoen rand gee, wat is die film wat jy sal maak? Wat is story wil jy vertel? Sandra. Wow. Ek heb die spot gesit. Jy sit my bykie op die spot, ja. Ek dink dit sou nogal iets wees na in hierdie print, ja. Hoor. Mm. Iets wat gaan oor werklike kwesties, oor dieper kwesties, oor kwesties waar een mens moet dink. Want ek dink daar word genoeg films gemaak waar jy glad nie hoef te dink, nie, wat jy net terug sit en lach wat heel te maar alright is, maar ek sou dit verkies om iets te doen met dieselfde type temas, dieselfde type effect as 2 graden van moord. Nee, ek ook. Ek voel baie nabij aan die film. En ook om weer iemand soos Anita LaRue te kry wat die tekst geskryf het. Prachtig. In een Suid-Afrikaanse story met karakters met vlees, met complexe karakters. En hoe was het nou saam met Gerrit te werk? Ach, heerlijk. Hy is waansinnig. Ja. Oh, ja. Hy is so vol geestdrift. Dit is wonderlik om hom op stel te heen. Sy groeding was altijd net, be brilliant. Oh, hy sê hele, be brilliant. Be brilliant, be brilliant. En as hy druk op jou, hoor. Ja. Ek kan nie dan een halfmaskies. Nee, dan kan jy nie. Dan moet jy nie terugtrek nie. Jy moet geest. Ja, ek dink, dis een film wat baie nabij aan ons is. Ja, ek dink, ek en Marius het, lang voordat het gemaakt is, het ons die tekste gehad en ons was verskriklik opgewonde daaroor, want jy weet, daar is ook vir my uit 'n vrou se oogpunt, 'n aktrise se oogpunt, daar is min rolle wat werklik geskryf word, wat werklik vleis en bloed het, vooral vir iemand van my ouderdom, wat werklik 'n uitdaging is. Jy weet, gewoonlik is jy die warm, ondersteunende vroukie. Jy weet, en dit is verskriklik vervelig om sulke goed te speel. Sandra, jy lyk 45. Ach, baie dankie, my engel. Ek kry daar baie. So is eindelijk 40. Maar is vir 92 lyk jy baie goed. Ach, baie dankie. Hoor jy, dit is een voorrig, en vooral na die premier van een film, om lang aan te so vroeg hier te wees, dit was raadig, ons is verleeg, ons is bevoorreg. Baie, baie dankie. Sterkte met die film, sterkte met die rest van julle loopbane, want ek dink, het gaan net nog aan en aan. Baie dankie, dit was heerlijk. Dankie dat ons hier kon wees. Dit is ons plezier.